Boetie, sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. Wat leer ons vandag? Ke o re ba. O, vandag leer ons hoe om te sê ek, jy, sy. Ons leer voornaamwoorde. Is julle reg? Ja! So die voornaamwoord vir jy is wena. En die voornaamwoord vir ek is nna. En die voornaamwoord vir sy is ene. Die voornaamwoord vir hy is ook ene. Die voornaamwoord vir hulle is bona. Bona. En die voornaamwoord vir ons is rona. Rona. Kom ons gebruik nou hierdie voornaamwoorde in sinne. Abuti, hoe sê 'n mens ek praat? Na ke a bua. Bla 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 bla. Nou hoe sê 'n mens hy praat? Ene o a bua. Blah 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 blah. En hoe sê jy sy praat? Ene o a bua. Bla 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 bla. OK, stop vir 'n sekond. Laat ek vinnig verduidelik. Ene is die voornaamwoord vir hy en sy. En wena is die voornaamwoord vir jy. Maar jy kan ook o gebruik om te sê hy, sy of jy. Is jy deurmekaar? Laat ek nog 'n bietjie verduidelik. Wat is die voornaamwoord vir jy? Dis reg, wena. En Abuti, hoe sê 'n mens jy praat in Setswana? O a bua. Dis reg. So ons sê wena o abua. Maar ons kan die wena wegvat en net sê o abua. En dieselfde gebeur met hy praat en sy praat. Ons kan sê ene o abua of ons kan net sê o abua. Kom ons bou nou 'n paar sinne in Setswana. Jy praat. Wena o a bua. Bla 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 bla. Hulle praat. E bona ba bua. Ons praat. Rona re a bua. Bla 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 Blah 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 blah. Bla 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 bla. En nou kan jy hierdie voornaamwoorde gebruik in sinne. Totsiens Abuti, totsiens julle. Sien julle volgende keer. bla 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 bla. Blah blah blah.